wil net so vinnig iets deel, voor ek die offergawe boodskap net doen, terwyl ek bid gestrand en ek leef voor die Here, ek het al achter, sê ek is 10 uur gestrand, sê ek Floret, ek kan nie slaap nie, ek gaan bid. En gewoonlik sê ek kan slaap nie, en weet ek die Here wil ek moet bid. En terwyl ek bid, toe sien ek 'n vrou in die gees, en dit is my baie interessant, ek sien hoe jy constant maak saak wat jy probeer, en het voel veel of jy in 'n depressie boks is die hele tyd, jy, ja, jy voel beter, maar jy bly daar, is asof jy nie deurkom nie. En toe sien ek hoe die Here kom en hy sê, maar deur my gees vandag, gaan ek het omdraai by jou, my dogter, en ek sien hoe die Here in 'n plek invat van vreugde, ach, en ek voel net die Heilige Gees op dit. So as jy daai persoon is, en jy voel net, maak ook wat ek doen nie, maak ook wat se medikasie ek gebruik nie, maak ook ek bid nie, die hele diens mag net uit na die Here, roep net uit na hom en sê, Here, hier is ek, ek vraat u my, dat u net daai sal release op my, maak het gauw toe, ek net gauw paar sekondes vat, dankie Here Jesus. As jy daai persoon is, en ook daar kan 'n paar wees, dis ok, daar is iets in die gees die hel en boor die gemeente rondom vreugde, en om in dit in te druk, steek net jou hand op, net uit na die Here toe, net al waar jy sit, ok, ok, en al wat ek wil jy moet bid, hou jou hand daar, dis net 'n plek waar jy net ophou, maar jy moet hom lekker uitstrek na die Here, en al wat ek wil jy moet net vir die Here sê, net saggies daar by jouself, sê net, Here Jesus, ek vat vandag, maak dit myne, Here. Breek met die almag deur. Nou in Jesus naam, Here, en ek bid dat U met die Gees oor elke persoon sal breek, Here. En dat U hulle in daai dimensie van vreugde wat U klaar op die kruis oorwin het, vir hulle sal gee. In Jesus naam. Ek sien net hoe daar stuur net in jou gees gebeur by elke persoon. Dankie, Here. Dankie, Here. Breek deur in Jesus naam. Dankie, Here. Dankie, Here. Amen. Vriende, ek vertrou regtig en ek het hierdie dame gesien en ek sien net hoe jy altyd deur hierdie, jy voel of jy nie deurbreek nie en skielik sien ek hoe die Here dit omdraai in die geesriem. Maar hy kom doen dit, hy kom praat 'n woord oor jou. En wat gebeur? Mense gaan sê, maar wat het met jou gebeur? Hoekom is jy so vriendelik? Daar's 'n borrel wat hy in jou begin. Blaai gee vir my som en ek wil hierdie offergawe boodskap vanoggend uit Maleagi uitvat en ons ken hierdie stuk 3, Maleagi 3. Die wat nie ken nie, jy gaan dit vanoggend leer ken. Blaai gesien te. En weer eens, dis die bekende stuk oor tiendes, maar ek wil nie noodwendig daar praat vanoggend, ek wil iets vir jou uithaal hier uit. Maleagi 3 vanaf vers 10. Wil ek twee beginsels by jou vasmaak. Bring die hele tiende na die skathuis, sodat daar spys in my huis kan wees, en beproef my tog hierin, sê die Here van die leerskare. En die twee goed ek gevoel het, ek hierdie stukkie net weer lees gestrand, is dat bring, ouens, en beproef. Hoor gou mooi, en ek wil nie oor geld praat vir oggend nie, tiende is 'n plek waar jy wil uitkom, maar ons allemaal kan nie daar uitkom nie. Want ons het dalk keuses in ons lewe gemaak, waar ek geen ekstra finansies het nie, of wat ook al. Maar die Here sê, bring iets na my toe. En ek wil hê jy met die Here toets hier op. Vat 'n bedrag en sê, Here, ek wil U begin toets. Jy lees nie baie in die Bybel. Ek dink jy is 'n ander plek wat jy lees wat jy die Here mag toets nie. Behalwe op jou finansies. So vat 'n bedrag en sê, Here, ek wil U begin toets. En maak daai bedrag hier vas. En elke maand sê, Here, hier's dit. Ek toets U hiermee. En hoor wat sê die Here verder. Hy sê, 'n paar goed hierso. Of ek die vensters van die hemel sal oopmaak en op hulle oorvloedige seën sal uitstort. Eerste vensters van die hemel, oorvloedige seën. Ek sal ook die springkane vir julle afweer. Hoe cool is dit nie? Die Here kom en hy sê, tot die springkane sal nie na by jou land kom nie. Nou, ek weet julle boer nie. Kyk, wat beteken dit vandag vir jou? Die vand gaan nie reg hê om by jou te steel nie. Dis asof die Here sê, as jy gehoorsaam is in dit, toets my. Toets my, hoe ek die springkane tot afweer. Die laaste een, somme vers 12, en al die nasies sal julle gelukkig prys. Mense sal na jou kyk en wat sê, ah, jy is gelukkig. Maar hoekom? Want jy die Here begin toets. So kom ons toets die Here, maak die jou oë. En al wat ek wil hê jy moet doen, is te wil jou oë toets, dink aan die bedrag vir die Here vir jou gee om te gee, en sê net, Here, ek wil die toets,
hiermee. Of het dier die internet is, en of het fysisch is dat ik het nou ingooi. I want to test you, Lord. Heer, en ek wil bid soos elke ou gee, dat hulle u sal toets, en dat dit die sleutel is wat oopmaak oor hulle. In Jesus naam vra ons dit. Amen. Dit is altijd net een groot voorreg. Ek sê nou, ek staan hier en ek kan van die gezicht onthou toe ek laatst al by Bloemendaal was. En hy verduidelik vir my so vinnig wat met julle gebeur het, vandat julle van Bloemendaal af oorgetrek het hier naartoe, was het een geloofstap. En die gemeente het meer is verdubbel en so ook die inkomste. Toe sê ek vir maar het moet so wees, want as julle nie die Here vertrou het om te verdubbel of om soos God is een God van multiplikasie nie, dan was julle bezig om te dobbel en maar te sê kom ons hoop, daar gebeur iets. Wanneer jy hoop, dobbel jy. Wanneer jy geloof staan, gebeur dit. So vanoggend sit die vrug hierso van geloof. En dis mooi. En dis die groot ding. En so bedien ons elkeen op 'n ander vlak. En wat vir my lekker was, toe is 'n paar woorde deel, weet ek, ek staan vanoggend hier. En ek het gisteraand gesê, Here, dankie dat ek in my vlees het ek begin voorberei. Want ek het so iets, ek het so baie goed wat ek met julle wil deel, omdat ek weet, ek stap met JC een lang pad en ek onthou hom toe hy nog gevry het daar by Lorette en Swan, so ek kan sien het gewerk, en die lekker daarvan is, om net te kan sien, hier sit JC wat in my groep was, en hier sit my ouderling, en sy vroukie Moira, sy het gister baie wys geword, of een gister, sy het, mag ek het maar sê, nee, sy sê, ek mag nie sê hoe oud sy geword het nie, maar die wysheid van die grysheid het, hieronder kom partijkie hou, en hulle sien en dochter sit hier langs hulle skoondochter, en hulle het hulle huweliksherdenking môre so, en Fanie is hierso, daar in die Parel, dit het hy afgerei, hy het afgetrek, hy was aan my gemeente, so hierso met klomp Montana mense ook. Maar wat vir my belangrik is, is vir oggend, is om alle roem en alle eer, kom Jesus Christus toe. En ek weet, ek staan hierso, en ek het so dingetjie weggesteek, en nou wil ek net sien wat julle reaksie is, wat hulle... Maar dit klink vir my, hier is een paar goudhengers wat afgetrek het. Maar ek dink die belangrike ding is vir oggend, in my gees broei jy ding. En dit is vir my so lekker om te sê, weet jy wat, daar is geen beter tyd as die tyd van die Here en jou gehoorzaamheid in dit. Julle het nou gerejoice en julle het hande geklap en as hierdie een stadion was en daar is 'n 3 gedruk van jou span, het jy lank aangehou. Maar ek weet, in hierdie feestelike tyd wat ons is, in hierdie tyd waar ons, weet die verlosser het gekom, gaan alles oor die boodskap van Hosanna. Miskien het jy al die skrif gekyk in Markus 10:10 daar rond, as jy daar gedeelte gaan lees, van toe Jesus in die esel inry, het die mense palmtakke gevat, en hulle het geswaai, hulle het hulle klere uitgetrek en het voor die esel neergelê. Hulle het in aanbidding, in diep in aanbidding ingegaan. Maar wat belangrik is, is vir oggend, nee, terwyl hulle dit gedoen het, het hulle gesing, hulle het geskree, hulle het gejubel, hulle het gehuppel. Dis al die woorde wat die woord gebruik van ons in 'n reeks wat ek mee besig is. Nee, Here, los my nie daarmee. In my voorbereiding gisterand sê ek, Here, maar ek wil graag hierdie deel. En die heeltyd lê dit op my hart. Wat is ware aanbidding? Aanbidding in waarheid en in gees. Ek wil hê jy moet regtig spitsvondig wees vanoggend in jou gees en jou gees ore oopmaak. Dis dalk anderste as wat jy gewoond is vanoggend. Maar wat beteken die skrif om te aanbid in waarheid en in gees? Ons is baie keer besig met waarhede, maar daar is nie 'n gees betrokke nie. Ons is baie keer besig met gees, maar daar is nie 'n waarheid betrokke nie. Hoe kan ek 'n toets? Ek staan vanoggend hier met 'n wonderlike ervaring, terwyl my vrou hier sit, weet ek, dis 'n getuienis uit die hart van God uit wat ek vanoggend met julle kan deel. Ons het 'n tyd terug, staan ons een aand in 'n aanddiens, en hulle is besig om te vry te worship net, en die trane loop, en die mense is in die gees, en die Here sê vir my, stop die diens. Ek dog, ek hoor verkeerd. Miskien is dit die Satan kan homself voordoen as die engel van lig ook, en ek staan net daar, en ek laat maar gaan. En duidelik hoor ek weer, stop die diens. En naderhand sê ek, wat, so hard, en die ou tik my wat achter my staan, hy sê, hoekom skree jy wat? Ek sê, ek het nie geskree wat, hy sê, jy het nou net geskree wat, en ek besef, ek is besig om met die Here te praat. Ek sê, Here, hoe so, almal is besig om jy te aanbid. Hy sê, hoe kan jy in vrye aanbidding gaan so diep? My aansoek, laat jy die hele tyd voor my huil, voor my op jou knie staan, maar jy het nie vreugde en blydskap binne in jy, want die tweede vrug van die gees
is blijdschap. En ik begin net weer en ik zeg, Heer, maar hoe stop ik dit? Allemaal het hier verwachting nou om met die in te schakelen. En hij zegt, maar stop die dienst. En dan stop die dienst, en die Heilige Geest neem oor. En die Heer doen wat hij wil doen, niet wat ons wil doen. So ek het daar geleer, laat aanbidding, ons kan het heeltemal mis, want baie keer doen ons aanbidding wat voor ons aannemelijk is, maar as hoeveel skrifte wat sê, dit is nie noodwendig vir God aannemelijk nie. Die groot ding is om ons oore te begin spits en sy stem deurgaans te hoor en gehoorzaam te wees op wat hy sê, want dan kom die deurbrake. Anders is jy bloot in een stans van jy wil die hele tyd deurbrake soek en dan word hy pad baie lang en ongenaakbaar voor die deurbraak kom. Nou, the joy of the Lord is my strength. Dit is nie altyd my joy nie. En ons gaan net kan aanraak, en dit wat die Heere my hart gedeponeer het vanoggend, aan een paar aspekte daarvan. Ek weet, tydgewys gaan ek my moet haas, maar soos die Heilige Geest lei, weet ek gaan ons daarby uitkom. Ek wil begin vanoggend hier gehoorsaam te wees, terwyl ek daar sit, sê die Heere vir my, ja, jy gaan hierdie ou weekie wys. Ons het 'n manne aand, nou woensdag aand wat verby was gehad. Ons was 1100 manne gewees. Ons plekkie vat maar 940 mense, ons moes oor die 100 stoele indra. En dit wat ons thema gewees. Daai X, Christos in die Grieks, Christus, my begin en my einde, die twee merkies daar in Christus. Ek kan vir jou sê, van woensdag af tot ons nou hier aangekom het, is ek bewus van 7 visies, ek praat hier van ouwens wat nog praat, wat nog gaan uitkom hier, 7 ouwens wat teruggetrek het na hulle vrouwens, na hulle geskei is, na die aand. Dis bonatuurlik. 104 nuwe bekeerlinge op een aand. Bonatuurlik. Want daar is een nood daarbuiten van mense wat die waarheid soek, soos nog nooit tevore nie. Die oes is gereed, maar die arbeiders is min, en hier is die arbeiders. Ja, maar ek is nie een spreker, moet asseblief nie een spreker word nie. Ja, maar ek is nie op een komitee nie, ek is nie die hoofde jake nie, asseblief, moet nie dit word nie. Meld net aan. Johannes 3 vers 16 sê ons, want so lief het God die wereld gehad, dat hy komitees gestuur het. Dis nie kerk nie. Dis een deceivement van die vijand af, sodra jy posiesie soek. Hy het een seun gestuur wat voete gewas het, hy het een seun gestuur wat gedien het, hy het een seun gestuur wat gesê het, ek is hier om die wil van my vader te doen. As die wil van jou vader is om te help die toilette skoon te maak, dan doen jy dit in gees en waarheid, dan sê jy sien hoe van die vermenigvuldiging gaan plaas. Ons het gekom in een tyd van waarheid, nie kerk of religie, alles behalwe, en die waarheid sal jou vry maak, daar is nie ander skrif daarvoor nie, nie interpretatie, niks, en daarom is dit so sleg vir oggend, ek wil vir jou vra, en ek wil vra, jy sê, jy moet vir my die voortou neem daarvan, as ek sommer na jou Bybelse cover kyk, dan denk ek, jy gaan okay wees, vir wat ek nou gaan sê, ek wil vir jou vra, as jy jou iPad, of jou iPhone, of jou phone nie het, of jou elektroniese Bybel, of jou fysiese Bybel, blaai vir my gauw na Matteus 18 vers 11 toe. Matteus 18 vers 11. En hulle kan vir my die eerste skyfie daar achterop sê, dankie. Want ons thema gaan wees vandag aanbidding. Ek gaan vir julle nog so paar sekondes gee, want ek kan sien een paar van julle soek die vers, Matteus 18 vers 11. Goed, Jaisie, lees hom vir ons sommer daar waar jy sit. Want die seun van die mens kom om te red wat verlore is. Want die seun van die mens het gekom om te red wat verlore is. Wie van julle se Bybels het nie daai vers in nie? Kan ek net hande sien? Steek net hande op. Kyk net gou om jou, Jaisie. Wat? Hy is nie in hulle Bybels nie. Hy is weg, hy is uitgelos. Daar staan vers 10... Dan lees jy, dan gaan jy vers 12 toe, hy is helemaal uit die Bybel uit weg. As jy my nie glo nie, kan jy die mense wat nou hande opgesteek en na die tyd gaan kyk in hulle Bybels. Dis waarmee ons in die werklikheid sit vandag. Ons stap by Koenboeke of enige Bybelgenootskap in en ons gaan koop een Bybel en dan kom jy achter, daar is 45 verse uit die Bybel uitgehaal. Totaal uitgehaal. Volgende jaar skryf hulle in die nieuwe Bybel wat uitkom, wat vrylik gaan beskikbaar wees. In die nieuwe vertaling is Jesus met een klein letter, die hel bestaan nie meer nie, Golgotha bestaan nie meer nie, en dis in die Bybel, en jy gaan koop hom. Ons is in die tyd van gees en waarheid, in die openbaringstyd, van in hierdie tyd, gaan daar baie vals profete, vals leraars, vals kerke, vals goed wees, is tyd om in aanbidding te gaan, waarvan die kernwoord bid is. Om te aanbid,
is so makkelijk soos nou, kan ek vir jou sê, dis 'n keuse. Doen alles wat jy doen, Kolossense 3:23, asof jy het vir die Here doen en nie vir mense nie. Zonder wanuitgevers, een van die top uitgevers in die wereld, het die ESV vertaling wat die Bible College gebruik, dis die naaste in die King James, het hulle die regte en die NIV regte verkoop aan Thomas Harper ouens, en wat hulle gedoen? Dis dieselfde ouens wat die satanistiese Bybel uitbring. En hulle daai verse, kernverse gaan uithaal om die konteks van die woord te gaan verander, en dis die Bybel wat ek en jy mee sit. Moet jy daai Bybel wat jy daai het weggooi nie. Ek en my vrou moes 10, 12 Bybels eindelijk gaan weggee, wat ons persent gekry het, netjiese leergeminde Bybels. Ons het net bloot gegaan en die goed gaan uitprint en het agter ingestypel, nou het ons weer een volledige Bybel. So jy hoef hom weg te gooi nie, jy hoef nie kwaad te wees nie, ons geveg is nie teen vlees en bloed nie, ons geveg is teen die bose mag, want sonder aanbidding gaan jy nêrens heen nie. As jylle kyk na die voetoekie net met die opskrif aanbidding, ek het so, toe ek van Israel af teruggekom het, het iemand van my leeu en een lam wat langs mekaar gaan le, het hulle vir my so beeldjie gegeen, toe ek hierdie foto sien van die bruid is gereed, of word gereed gemaakt, die bruid van Jesus Christus word gereed gemaakt, so dat die leeu van Juda sy regmatige plek tussen ons kan kry. Dan staan ek vir oggend hier, net soos die Heilige Gees vloei, dis nie voorbereiding hierdie, dis een eer om hier te kan staan te sê, Here, daar is een skrifie wat sê, heal the sick. Ek het 2 jaar terug sit ek in Singapore en ek is bevoorreg met Bill Johnson en Heidi Baker en Randy Clark om met hulle te fellowship in 'n konferensie daar en hy sit in gesels en Heidi Baker stap net in en gesit sy op die verhoog, sy het 1 uur tyd, haar slot het sy 1 uur en gesit sy op die verhoog so gekruiste bene, wat ek moeilik doen, dis kom ek hier op die trappie kan sit. Dan gesit sy net daar en dan begin sy net vry worship. Sy sing net, sy bring geen boodskap nie. Sy begin net sing, I adore thee, of wat ook al in haar gemoed opkom. Dan in 1 oomblik, soos die woord sê, met eens val die boeie af, met eens gaan die deure oop, met eens dan val die Heilige Gees. Dan staan sy op, of vra sy, is jy iemand wat genees het in hierdie tyd, dan steek mense die hande op en sê hulle het genees. Want ons het nog nooit geleer, waarvoor staan hierdie woorde wat ons Afrikaans lees. Soos ek net vir jou genoem het, palmtakke word geswaai, tamboerijne, en al hierdie goeders, joy is die mense. Maar hulle sing, Hosanna, Hosanna vir die koning in die hoogste. Het jy al ooit gaan kyk in die antieke geskrifte? Het jy al ooit gaan kyk in die skryf van die Bybel in sy oorspronklike context, waarvoor staan Hosanna? Dan kom ek achter, my people perish because of a lack of knowledge. Jy hoef nie 'n teoloog te wees, of 7 jaar te gaan studeer nie. Voor ek vir jou die betekenis van die woord gee, vra ek vir die hoof van die leer, wat in ons gemeente is. Vra ek vir die dame om op te staan, vir haar te sê, lees asseblief vir die gemeente Matteus 10 vers 11. En sy staan op. En sy kyk so. Sy maak so. Die vers is nie meer daar nie. Hy is uitgehaal uit haar Bybel uit die hoof van die leer. Sy teologiese afdeling. Dan kom ek achter. Daar het 'n tyd gekom van 'n erns in ons om die waarheid te gaan soek in hom. Die Heilige Gees wat jy sal leer. Want as jy antwoorde soek, moet jy seker maak, die enigste plek waar jy gaan antwoorde kry, is in die boek van die lewe. Dis die enigste boek, as jy om in gees en waarheid gaan soek, dan praat die Here met jou. En as jy om gaan soek, dis die enigste boek, waar die outeur altyd teenwoordig is. Maar dan moet jy seker maak, dat jy om hoor. En ek glo met my hele hart, ons gaan om hoor vanoggend. Want as ons kyk na aanbidding, kan ons kyk na die volgende fotoekie, wat ek net al opgegooi het. Wat se vorme van aanbidding sien ons. Toe ek hierdie paartjie verlede jaar getrou het aan ons gemeente in, na die tyd, dan haal ek my das af, want daar is bietjie finansiële probleme gewees en alles, maar ek het geweet hulle moet trou, en hulle het geweet hulle moet trou, en toe as hulle getrou het, haal ek af, toe word ek sommer die fotograaf, wat ek vir baie jare gedoen het, is nog steeds 'n passie by my, en daarna toe word ek sommer die seremoniemeester ook, en hoekom nie? Ons het die titels nie, ons het Jesus Christus in ons, en as ek nie kan deel nie, waarmee is ek besig? En as ons nou kyk, Rihanna, na die woord Hosanna, weet jy wat beteken Hosanna? Wanneer ek tamboerijne het, en ek plik my klere af, en ek staan daar, en hier kom die koning van konings op die esel aangereis, die beste vervoer wat hy ooit in sy lewe gehad het, 1 keer, kom hy hier af, en hulle skree Hosanna, en hulle dans, Hosanna, Hosanna, en hulle dans net. Weet jy wat beteken Hosanna? Dit beteken, direk vertaal, red my. Hier staan honderde sondige mense, wat die pad buister geraak het langs die pad,
Binnen in hulle weet, hulle weet hulle gemaakt, daar is een DNA betrokke. Hulle sien, hulle hoor, hier kom die verlosser van verlossers aan. En weet jy wat begin hulle doen? Hulle begin dans en sê, red my. Wat doen ons? Ach Heere, ek is hierdie sondige Christen, asseblief, laat mense my volg, en laat ek net soos u word. Ek spot nie, kyk om jou. Wat er huwelike kry die meeste seer? Die kerk. Wat er ouwens sukkel die meeste? Die kerk. Wat er ouwens soek die meeste? Die aandag van die Heere? Die kerk. Sy lichaam. Dis tyd om te erken en te begin dans, want die verlosser het gekom en hy het vir my en jou gesterf. En daai gees sal soos 'n veldbrand aansteek. Geen ou volg dit nie. Kan jy dink as jou rugbyspan so lyk? Jy gaan nie juig soos net nou nie. Maar wanneer jy op 'n plek kom en jy begin die term verstaan, aanbidding in waarheid en in gees, breek daar 'n nuwe ding oop. Hier is een vorm van ware aanbidding. Jy kan Genesis gaan kyk, Genesis 1:27, Genesis 2:24, en so kan jy gaan, ek is besig om 'n studie te maak daarvan. God het man en vrou gemaakt, verlaat jou ouer huis, leef jou vrou aan, vul die aarde. Dis 'n vorm van aanbidding hierdie. Om sy waarheid te volg, hy het man en vrou gemaakt. Om te trou, die aarde te vul, lichaam, siel en gees saam te wees. Dis 'n vorm van aanbidding. Kom, ons gaan aan na die volgende fotoekie toe. Ek hou daarvan. Daar is die bulle en die leeuws. Die klomp van die leeuws is daar by my in die gemeente. Wat het hulle saam gedoen na hulle wedstrijd? Vir die eerste keer het hulle vir die bulle gesê, kom hier so, waar gaan julle? Sê vir die Here, dankie dat ons ons talente kon gebruik vandag. Daar het een of twee afgeloop, die rest het gaan bid. Daar het een nieuwe gees gekom in die blauwbulle se span, as gevolg van 'n ander span wat sê, ons eer God eerste voor ons speel. En dit is die geval van Hosanna, Here red my. Ek kan nie bid om die beste te wees nie, want in die kleedkamer bid te aanhou om die beste te wees. Wie moet die Here nou kies? Dis wat ons doen. Here, ag, laat ek wen. Kan jy dink? Dan sê jy vir die Here, laat die aanhou verloor. Dis hoe ons dink, sonder dat ons agterkom, daar's nie 'n waarheid nie. Here, gee dat ek dit wat jy vir my gegee het, die beste tentoonstel. En dit wat na die tyd gebeur, goed of sleg, sal ek jou naam nog steeds eer. Wow! Dit maak 'n verskil. So as ons vanoggend hier kom, dan sê ek, ek het so nota vir myself gemaak, 'n kerk wat nie funksioneer volgens Bybelse en teologiese vorm van aanbidding, soos dit in die woord staan nie, staan 'n goeie kans om God nie die glorie te gee wat hom toekom nie, en ook nie om te aanbid in gees, sodat dit vir God aanneemlik is nie. Dit word jou eie ding, vorm van aanbidding. Verder geskryf hier, en ek lees het vir jou, want ek probeer nie slim wees nie, dis hoe ek geskryf het, maar my voorbereiding. Ek het gesê, aanbidding is ook nie soos modern verstaan word, die musiek en die vinnig en die starige lofprysingsliedjies, as ook die gebare, die liggaamshouding, saam met dit nie. Die vooroorval, die agteroorval, wat ook al hier het noem vandag nie. Daar's debatte aan op die internet nou, wat so deceiving is. Al die jare wat ons agteroorgeval het, is verkeerd, want die woord sê met vooroorval. Dis waarmee die mense hulle besig hou. Snerp. Man, jy kan nie keer wat jou gebeur as jy gees oorneem. Jy gaan net, Hosanna, maak nie saak of jy man of vrou is nie. Want die woord sê, daar moet 'n vreugde in jou wees, nie interpretasie nie. En ons wil interpreteer, wat 'n kerk is goed, die wat vooroorval. Nee, ons moet in ware aanbidding begin ingaan. Ek is 'n ou wat sukkel, ek staan vanoggend hier, man, ek kan nie dink 10 jaar terug sou ek hier dit gedoen het nie. Want daar's fout met my dan. Maar die realiteit vanoggend is, om in gees en waarheid die woord te gebruik, om mee te begin, aanbidding word deur God self bepaal, nie deur jou of die kerk nie. The joy of the Lord is my strength. Hy bepaal dit. So wanneer ons vanoggend daarna gaan kyk, en aanbidding is nie altyd aanneemlik by God nie. Ons gaan nou 'n paar skrifte kyk. Wat? Here, maar ek bring alles vir u. Wat is jou rede? Dis nie altyd aanneemlik vir hom nie. Wat is agter dit? Soos julle die stap gevat het, Loret, in wat? In geloof, om hierna toe te skuif. Ouens sê nou die dag vir my, Marleen, jees, julle is dan lekker, julle het met julle agterente in die botter geval, om so groot geboude kerk daar te kry, 1000 sitplek, met plek vir 'n balkon wat ingekan sit word, vir nog 600 mense en alles. Ek kyk hierdie ou so, ek sê my broer, daai ou restaurantjie wat jy hier, wat jy R10.000 'n maand voor betaal, en om nog onder verhuur aan 'n Engelse gemeente, wat jy R5.000 voor kry, dis maklik.
kom lê jy 'n bietjie wakker vir ons, 250.000 rand 'n maand, dan kyk ons wie staan in geloof. Dis die waarheid van vandag. Julle het 'n geloofstap geneem, wat die Here gedoen. Hy het onmiddellik ontmoet. Onmiddellik, daar kan niks sonder geloof gebeur nie. Dis gamble. Toe jy daai stap vat, nou ek weet julle twee, so af en toe 2 dae voor die einde van die maand, dan lê ek ook nie en sê Here, hoe? Verstaan dit nie, ons gaan nie salaris trek nie. Ons gaan nie hierdie kan betaal nie. Maar prys die Here dat ek kan skree, red my. En dan kom die redding elke maand deur. Dis kom julle nog hier sit anders was die plek toe. Want julle is deel daarvan. Goeie en getroue dienskneg. Nie roem persoon, nie naam nie, nie dokter, professor, aanhangende, verlossende. Nee, jy wat dien en sê, ek is hier om die wil van my Vader te doen. En daar is net een wil van die Vader wat nog oorbly in hierdie tyd voor die huis toe gaan. En dit is wat? Om hom gees en waarheid te aanbid, om vissers van mense te word en disippels van nasies te maak. Die res van die profesie het reeds waar geword. As jy weet waar jy in jou pad is, as jy weet jy gaan hemel toe, as jy weet jy het hom aangeneem in gees en in waarheid, as jy weet jy is 'n seun en 'n dogter van 'n lewende God, dan bly net visvang nog oor en disippels maak. Anders moet jy vanaand huis toe gaan, want jy gaan elke dag weer Sondag. Sjoe. Hoe lyk jou exit strategy? Hoe lyk jou verlaat van hierdie aarde? Het jy 'n strategie voor jy om verlaat om nog iets te doen? Of hoop jy nog, ek het 'n einddoel? Ek sê altyd vir die sportmanne, en terwyl JC hier sit, is nogal baie naby in ons hart, ek is so 'n bietjie omgewing gestremd, so alles noem ek sport, vergewe my daaroor. Ek het nie gesing toe ek klein was nie, tot my vrou maak my nog steeds in die stort stil. So, ek praat maar oor goed wat ek kan doen. Dan weet ek, ons sit vanoggend, of ons staan, ek staan hier en julle sit daar, om vir jou die volgende te sê. Dis nie wie nie waag nie, wen nie. Daar is slegte Afrikaanse uitdrukkings. Dis wie nie glo nie, en in die geloof staan, wat nie vorentoe gaan nie. Anders te raak ons soos robotte. As ons na die volgende foto toe gaan, dan dink ek, kyk daar, dis vir my 'n interessante ding daai. Daai is 'n foto van jou hartkamer. Jou hartkamer binne-in, die opening in jou hartkamer, word deur strings, sulke reepies aan mekaar gehou om hom oop te hou. Dis 'n mediese feit, jy kan dit bietjie gaan opkyk. Ek het nie gesien, ek het die foto so groot gemaak nie. Maar as jy gaan lees waar daar staan, dan sal jy gaan lees dat wanneer iemand in depressie ly, wanneer iemand se hart, jy ken die uitdrukking, gebreek is, man of vrou, dan het jy al gehoor, dan beteken hy niks vir die samelewing nie. Want wanneer sy hart gebreek is, sal van daai hartkamer, van daai tentpale, daai tent, daai goedjies wat hom so in vorm hou, sal gebreek word. En as hy gebreek word, dan is daar nie 'n normale vloei van bloed nie, en dan begin hy persoon depressief, aggressief, siek word. Sy wese word siek, liggaam, siel en gees, as sy hart gebreek is, en net die Here kan dit herstel. So wanneer jy in aanbidding kom, dan kom jy op die woord af. Hoor mooi, die woord heal the sick kom van die Hebreëse woord af terapao. Terapao is maklik om te vertaal Afrikaans en Engels is therapy en terapie. Sodra jy hom begin adore en jy gaan kom in sy teenwoordigheid soos ons vanoggend gesing het. Dis die direkte vertaling daarvan. Behalwe vir red my Here Hosanna, daar's musiek, tamboreyne, palmtakke, klere, daar's aksies, fisiese aksies by. Sê die woord, once you adore me, you heal. Wat moet ons nog vir mekaar sê? Gaan slaan dit op, gaan slaan dit na. Adore me, wat het Heidi Baker gedoen? Wat doen al die groot predikers? They just start to adore him, en die Here gee vir hulle woord van kennis, woord van wysheid, en dan vind die genesings plaas, dan kom soos Petrus in sy teenwoordigheid, en waar jy loop, sal jou skade wees, sonder aksie, mense raak en hulle sal genees, want jy is die hele tyd in die teenwoordigheid van hom, wat die dokter van dokters is. En dit raak lekker vanoggend, as ons net kan raak aan hierdie goedjies, om vir jou te kan sê, kyk na die volgende foto, ek dink ons moet eenetjie terug, daar is hy. As jy gaan kyk na hierdie foto, Sadrag, Mesag en Abednego, SMA van die lewe, hulle het geweier om voor 'n vleeslike mens te gaan kniel, te aanbid. Daarom haak ons mense in ons gemeente aan die woord, nie aan mense nie. Dis maklik om aan mense te haak.
geld, hak aan geld, en armoede, hak aan armoede, en al die goed tussenin. En ons probeer mekaar impres. Die ene is kwaad vir die ander en die ander is weer kwaad vir die een. Haak mense in die woord, dan is daar vrye, dan tel stand nie. En wanneer die dag kom waar hy mense daar aan is, gaan ek net vir julle, soos die tyd ons toelaat, net een vinnige klip speel, om jou voor te stel aan ware aanbidding, want daar is een vorm van ware aanbidding. Ware aanbidding kos een prijs. Wie van julle wil hemel toe gaan, kan ek net sien hande. Allemaal. Nou vraag je volgende vraag, wie gaan hemel toe? So die helfte van julle. Nou wat nou? Sjoe, want weet jy wat? As jy hemel toe gaan, wat is die liekie Marleen, van wat die Gamata altyd gesing het? Ek wil hemel toe gaan. Man, ek weet nie, ek ken hierdie goed nie, ek wil hemel toe gaan, dan sing hulle nie, en dan is die ouwe hakel, dan sit hy daar aan sy bank, en hy kan nie bijhou met die liekie, dan sê hy net, ek gaan faam. Nou, het is baie keer beter om te sê, ek gaan faam, as om een theologische stand te hê rondom dit. En wanneer jy daar kom, dan raak jy opgewonde om te sê, Here, maar the joy of the Lord is my strength, kan ek nie joyful wees? Ek weet waarin gaan ek. As JC, as jy vandag een brief kry, jy is gekeer, jy is goed gevind, jou talente, jy het die toetse gedoen alles, jy gaan oor 4 jaar Olympiese Spele toe, wat sê jy? Halleluja, yes, my droom, ek gaan hemel toe. Nee, weet jy wat, baie keer wanneer jy goeie tyding kry, soos jy die tyding vir oggend gekry, ek gaan hemel toe, begin die gym, die pad, die droom tel nie meer nie, die einddoel tel niks nie. Dit is makkelijk om te sê, ek wil die directeur van die maatskappy wees, ek wil goeie vader van my kinders wees, ek wil dit, die pad aan toe tel alles. Die einddoel is reeds vastgemaakt, toe ons sê, ons kom af Kaap toe, toe beteken dit niks, toe moes ons vliegtuigkaartjies bespreek, toe moes ons besprekings doen, toe moes ons pyne deurgaan, hierdie ou dit, die ou dit, dit kost geld, kan ek gaan, toe begin die kruisdra moment. En ons is nou op die journey, anders te droom jy nog. Jy is nog nie seker, jy gaan die hemel toe nie. Weet jy, wanneer gaan die hemel toe? Wanneer daar so'n bietjie vleis gerip word, achteraf gepraat word, geskinder word, kyk hierdie ou met die Bybel onder sy arm, kyk daar ou dit, kyk hier, dan is jy op die journey. Anders te praat jy nog nie daarvan. Wie is op die journey? Wie sê, daar is nogal, ja, so is so'n bietjie skaam, dit gaan swaar met my. Prys die Here, dat in die gees kan iemand vir jou sê vandag, dis deel van die kruistocht, dis deel van die pad na Golgotha toe. Maar in dit, oh the joy, wat sê die woord? It cannot compare with what lies ahead. As jy net dink aan wat voorlee, een ewige lewe, die langste gedeelte van wat nog kom van jou lewe, nie die 60, 70 of 80 jaar wat jy gaan lewe nie, lee nog voor, geen gebrek, geen siekte, geen moeilikheid nie, net joy. Dan moet jy begin uitsien. En daarom is dit lekker as ons nou aangaan naar hierdie volgende skyfie toe, dan kan ek jou voorstel van, om wel behaaglik te dien, jy sal sien, ek het so'n bietjie ander klere gebruik daar, Hebreërs 12 vers 28 sê, daarom, omdat ons 'n onwankelbare koninkryk ontvang, laat ons dankbaar wees en so God wel behaaglik dien, met eerbied en met vrees. Dis groot woorde daai. As jy in die woord gaan kyk in die Nuwe Testament, kom daai wel behaaglik dien, kom die vorm van dien in aanbidding, kom het 21 keer voor, op verskillende maniere. Ons gaan julle net voorstel vir oggend een ware aanbidding, aan 3 maniere waar het kom. Ons het een gehoor van Terapao, kan jy dink 21 keer word daar vir jou gesê, in die Nieuwe Testamentiese bedeling, just adore me and you'll receive everything. Moet nie skaam wees vir die evangelie nie. As jy daar buiten gaan, die moslims en die atheïste en die new agers, en die, hulle is nie skaam vir waar hulle glo nie. Maar ek en jy, doen wat? Ons is skaam. Nee, ons is nie skaam vir die evangelie. Die woord sê in Psalms, verlustig jou en my, en ek sê jou gee al die begeertes van jou hart. Jy gaan nie begeertes kry, jy nie begin verlustig nie. Nou die lekker ding is vir oggend, moet nou nie die ou laans jou volg nie, jy moet het wil doen. Wie sê, ek is nie skaam om myself en die Here te verlustig nie? Enig iemand hier? Goed, die wat sê, hulle is nie skaam, hier staan op. Was ek net sien, ek is nie skaam vir die evangelie nie. Was dit moeilik gewees? Nee, kom ons sit maar weer. Dit is net 'n icebreaker. Maak die saak hoe jy dink nie, baie van ons raak geaffronteer aan 'n voorstelling.
weet je wat, ik stel niet belang in een affrontatie met enig iemand nie. Ek weet net, as die Heere Williams de donkie kan gebruiken, kan hy my ook gebruik en jou gebruik. Dis die lekker ding, wat ons volgende dag gaan kyk. Die lekker, hoor mooi, dat is een mooi Afrikaanse woord, lekker. Ek het al gewonder as hulle liquorice uitbring met de bochumflavor, hoe gaan het proe? Wie van julle sal het koop? Baie min, so die idee werk nie. Dit moet lekker wees ook, die evangelie moet lekker wees ook, te midden van die kruis dra. So nou kom ons vanoggend op 'n plek en ek sê vir jou, as ons gaan naar die volgende skyfie toe, dink aan David, overspel, moord gepleeg, blue-eyed boy en koning geword. Ons gemeente is met een woord ontstaan wat die Heere gesê het, Galasiërs 6 vers 9, moet nie ophou om goed te doen nie, want op die rechte tyd sê julle maai wat julle gesaai het, as julle net nie opgee nie. Vers 10 sê, doen dan in almal goed, maar vooral aan die huisgenote van die geloof. Want daar is een skrif wat sê, as jy koud is, is daar hoop vir jou. As jy warm is, waar jy niemand oor jou, jy is op pad hemel toe. Maar as jy lauw is, sal ek jou uitspuug. En ons het gekom in een tyd, waar ons te veel aandag gee in die lauw, want ons interpreteer die skrif nie in waarheid en in geest nie. Ek moet achter die verlore skaap aangaan. Het jy al dan gedink, dat ek gaan achter die verlore skaap aan? Ek is so bezig om hierdie ou te gaan probeer terugkry, om te red, die ou het my moeilikheid gee, dat hy maintenance customer, wat ook al jy hom wil noem. Terwyl jy weg is, vreet die wol weer die rest van die kudde op. Doen goed aan die huisgenote van die geloof. Wat moet hier gebeur? Julle moet mekaar begin herder, nie net die twee herders nie, of die herderspare nie. Julle moet begin, as die Heilige Gees jou wakker maak en sê, hoe gaan het met Andrei vandag? Nou bel jy vir Andrei, en jy gaan nooit verkeerd wees nie. Wees net gehoorzaam. Hoe gaan het met jou Andrei? Ek kry swaar, bid vir my. Dan begin daar een nieuwe dimensie ontstaan. Dan begin die fellowship van die familie wat ek hier ervaar en hier sien, begin dit gebeur. So wanneer ons ons haas vir oggend en ons gaan aan met die volgende ene, dan weet ek, kyk daar, prokoneo, 1 Korintiërs 14 vers 25, en so kom die geheime van sy hart aan die lig, en so sal hy op sy aangezicht val, God aanbid en verkondig dat God werkelijk onder julle is. Ons sit in hierdie wonderlike gemeente waar 80% uit die moederskerke uitkom, soos ek. Ek het NG groot geword. Ek was al die jare NG, Kaas, Paakplek, NGK, die manne wat dit verstaan. Nou is ek nog steeds een Paakplek, ek is net een champion. Dit is ook een maak wat jy kry. Ons moet ophou om kerke af te breek, die liggaam van God. Ek wil vir jou toets vir oggend. Nou gees nie, jy moet nie my toets, jy gaan ek sê, maar as jy nie bezig met geest en waarheid nie. My sondagskool juffrou, juffrou Rottemeier het ons al gedoop, haar brilletjie is altyd so paneus, dan kom ek al in, klein seentjie, sê sy handjies, poep, staan jy soos een robot daar. Dan sê twee wit TOD-hulle en hy haal op mekaar, die wat so lekker. Dan sê sy, begin met die Bybelboek, dan begin ek, Genesis, Exodus, Leviticus, Numeri, Deuteronomium, Josua, Rigters, Rut, 1 Samuel, 2 Samuel, 1 Konings, 2 Konings, as ek stop aan, looi sy vir my. Ek kan het vandag nog onthou, prys die Heere vir fondasie in my lewe, maar ongelukkig het niemand daarop gebou nie. Dan kry jy ouens wat skyscrapers bou, maar hulle het geen fondasie nie. Wat soek jy vandag? Fondasie of skyscrapers, of soek jy waarheid en gees? Heere, ek soek jy in waarheid en gees. Maak jy saak of die persoon langs my hoed aan het, of hoe hy aangetrek is, wat sy t-shirt het, het hy plakkies aan, hoe kom hy? Ek soek allereers die koninkryk van God, en sy geregtigheid, en al hierdie ander dinge sal vir my gegee word. So ons kom vanoggend met een woord kinderlike waarheid, die woord sê, word weer soos 'n kind. As jy gaan kyk na hogere woorde, kom ons gaan aan. Dit is nie die idee vanoggend nie, dit is net een voorstel. Dit kan, daar kan goed wees dat nie aanneemlik is nie. As jy gaan kyk na die historiese woorde, ek wil nie tyd spandeer op vanoggend nie. Ek wil jou voorstel om te sê, Romeine 1:25 sê, hulle wat die waarheid van God verruil het vir die leen, en die skepsel vereer en gedien het bo die skepper wat geprys moet word tot in ewigheid. As jy die konteks gaan kyk in Romeine, Romeine is 'n fenomenale boek, hy begin by Genesis en hy eindig op Openbaring, jy kry die hele Bybel in die woord in Romeine. Dan gaan jy gees en waarheid begin optel oor hoe lyk jou aanbidding. Aanbidding verskil, ek in jou brief gees, jy na ander kerk toe gaan, gaan het verskil. Ons het een mooi sê dingetjie in ons gemeente, wat nou al vlam vat dwars deur die land. Neville gebruik het al. Wat ons sê, ons is een geestelike restaurant. Behalwe dat ons langs die hospitaal is, hier het ons gesê, jylle gaan een hospitaal word vir mense om gezond te word, is ons in die heel eerste plek een restaurant. Ons bied geestelike kos op 'n sondag aan. As jy daarvan hou, great, kom weer.
As daar vlieg in die sop is, gaan kla. As jy klaar getlaat, dan maak ons het recht. As ons het nie recht maak nie, en is vir jou vlieg in die sop, gaan soek een ander restaurant, want as ander ons wat daarvan hou. Ons hou jou nie daar, vir jou om die voorstel te maak, hoe moet ons kos wees nie. Ons probeer ons best om nie skaam te wees vir die evangelie en geleid te word dier die Heilige Gees. As die omgeving jou nie aantrek nie, gaan kry aan die omgeving, want jy moet sout en lig wees, daar waar jy voel, dis vir die Here aanneemlik. So ons hoef nie mekaar mee af te breek nie. Ek sien so uit na die dag wat kerkmure val en ons word een familie. Dit kom. Nergens in die woord sien ek, daar moet spanne wees nie. En ons is gewoond aan spanne, Jaycee. Hierdie gemeente is een span en ons is een span. Nou begin ons competeer, wie is die beste? Dit is die inherente karakter van spanne. Die woord sê, Psalm 133, waar daar eenheid is, sal die olie vloei. Daar moet eenheid wees, nie spanne nie. Nie predikers wat beter is as een ander ou nie. Nie kerke wat groter is as een ander ou nie. Daar waar die eenheid regeer, kan daar 10 mense wees en die Heilige Gees val. Waar daar 100.000 is, sal hy ook val. So kom ons kom vanoggend op 'n plek en as jy bietjie wil gaan kyk na Romeine 1 vers 26, daarom het God hulle oorgegee aan skandelike hartstogte, want hulle vroue die natuurlike verkeer verander in die wat teen die natuur is. Alles staan in die woord om jou vry te maak. Jy moet net gaan draai. Hoe het oorlede om Don Lenner, die van julle wat hom geken het, gesê, draai of braai. Hy het met 'n kus bo op sy mini in Pretoria rondgery en dan staan daar op die kus, draai of braai. Dis bietjie radical. Maar as hy in Rusland aangekom het, dan het hy 'n vertaler by hom, dan lei hy mense op strepe na die Here toe. Met hierdie boodskap, wat is jou exit strategy? Draai. Want die woord sê, jy moet die hartstogte van jou wese gaan afsterf en om gees en in waarheid dien. Kom, ons gaan aan, net soos die tyd ons toelaat vir oggend. Ons gaan dalk nie kom waar ons moet uitkom nie, maar soos die Heilige Gees my lei vir oggend, in die oggendure sit ek net daar. En toe JC vir my sê, hy het vir julle e-mail gestuur, hy het vir oggend gebid daaroor. Here, ons soek vreugde in hierdie gemeente. Toe weet ek, dis 'n woord van God vandag. Ek probeer 'n ander ding voorberei, ek kan vir julle die een of twee slides wys rondom die tema exit strategy. Here sê, nee. Doen my wil, nie jou wil nie. Daai jou tyd sal kom om daaroor te praat. Want dis nog vars in my geheue wat met die manne gebeur het. Nou wil ek dit vanoggend deel. Nie ou brood bedien nie. Wat wil die Here hê? Daar staan dit. Hierdie volk nader my met hulle mond en eer my met die lippe, maar hulle hart is ver van my af. Hoeveel gemeente sien ons? Ek het hoeveel jaar vasgekluister in 'n gemeente. Dis maklik om geld te gee en nie betrokke te wees nie. Weet jy hoe moeilik is dit om niks te gee en betrokke te wees? Want al twee kante gaan dit oor die betrokkenheid daarvan. Ek hou daarvan, maar te vergeefs vereer hulle my deur leringe te leer wat gebooie van mense is. Ons sal die liturgie so doen, ons sal dit so doen, ons sal dit so doen, ons sal dit so doen. En op die ou einde sit daar 'n klomp zombies, insluitende die pastoor wat voor staan, omdat ons leringe bo die Skepper toelaat in die samesyn. Nou ek ken hierdie man se hart. Ek het al baie gehoor en gesien, nou die dag toe daar bo was by ons mannekamp. Ek eer die Here vir 'n herderspaar soos hulle wat julle hier het. Hulle is ook mense, hulle kan ook fout maak. As hulle fout maak, gaan julle hulle arms omhoog hou of gaan julle hulle uitskop? Kyk wat het nou gebeur met Andries Enslin. Ons is mense. Moenie dink daar sit 'n God nie. Daar sit 'n herder wat wil dien en doen wat die Here wil doen. As iemand 10 rand steel en aan 'n ou pleeg overspel, wie die grootste sonde gedoen? Sonde bly sonde, maar vergifnis bly vergifnis. Weet jy wat maak die kerk? Jy het gesteel het, sit ons op 'n sabbatical vir 'n jaar en ons herstel jou. Jy het oorspel gepleeg het, ons vat jou amp weg. Wat sê die woord? Hoe lyk liefde? Hoe lyk onvoorwaardelike liefde? Hoe lyk geregtigheid? Want dit staan in die woord. Wanneer mag jy iets doen? Wanneer mag jy nie iets doen nie? Dan begin dit vir jou aanneemlik raak om God in gees en in waarheid te dien. Kom, ons gaan aan. Want ek weet, Handelinge 8 vers 24, hy het toe, omdat hy so 'n bevel ontvang het, hulle in die binneste gevangenis gewerp en hulle voete in die blok vasgemaak. En omtrent middernag het Paulus en Silas gebid en lofliedere tot eer van God gesing en die gevangenis het na hulle geluister. As jy daar in daai helse omgewing van jou is, het sy in 'n werk of in iets wat in jou gebeur om jou huis of 'n inbraak langs jou, begin lofliedere sing want jy's in die gees gevangenis.
En wanneer je in je geest gevangen is, en skielik kom daar een groot aardbeving, zodat die fundamenten van die gevangenis geskud het, en onmiddellijk, met eens, het al die dieren opgegaan en die boeien van allemaal het losgeraak. Als jij boeien het verochend, dan zie je een geestelijke gevangenis. Sê, Heere, mijn financiën, mijn verhoudings, mijn huwelijk, mijn vriendschappen. Ik het nog boeien. Begin om net adorim, therapie. En met eens zal die boeien afval. Wat een vooruitzicht, schriftuurlijk, theologisch verantwoordbaar. Zoals de Heilige Geest praat. Zoals God is liefde. Die woord is die waarheid. Die woord maakt jou vrij. Spandeer tijd in die woord, daar staan dat. Dan sê die Heere vir jou, begin my adore as jou boeie afval. Je hoeft nie kursus te gaan doen nie. Je hoeft nie een vrymakende waarheid te gaan doen nie. Dis die lering rondom wat gebeur het in jou leven. Maar vra hom net kinderlik en dit kom oor jou. Wanneer ons aangaan dan vanoggend is het vir my so lekker om met julle die volgende te kan deel. Johannes 4 vers 24 sê, God is gees en die wat hom aanbid, moet, groot woord, moet in gees en waarheid aanbid. Daar is nie een opsie nie. Jy kan hom nie aanbid as het nie in gees en waarheid is nie. Dan is jy bloot bezig met 'n mythe of jy soek iets. Baie keer sit ons week vir week. Jy sê ons kom in hierdie diep geeservaring met die Here. Maar as jy na jou mense kyk, dan sien jy maar hulle bly eina. Prys die Here vir die deurbraak dat jy hom begin soek. Hoe lyk die waarheid agter dit? Wanneer jou woord van kennis kom, wanneer jou woord van wijsheid kom, wanneer jou profetiese woord kom, wanneer jy begin gehoorzaam optree, sekere goed los, sekere goed vas, die woord sê, doen wat die liefling broer gedoen het, doen wat Jesus gedoen het, laat jou doop. Nou vraag my, al die jare, hoe laat het 3 maanden ouwe babiekie om doop? Hy het nog nie tot verstand gekom om self uit te vind, of te sê, papa, mama, laat my doop nie. Die woord sê, laat jou doop. Jesus het om laat doop. Die woord baptizo beteken onderdompel, nie besprinkel nie. Die waarheid maak jou vry. Daarom moet jy jou laat onderdompel en jou laat doop. Jy moet die keuse maak, nie iemand vir jou nie. Want as jy nog nie verstand het nie, haai, nog nooit so lang gedink, as jy nog nie verstand het nie, besluit iemand anders vir jou wat om te doen in die evangelie. Maar wanneer jy tot verstand gekom het, dan begin jy vra, en die woord sal jou vry maak, nie die kerk nie. En dis die waarheid wat ons vanoggend net by jou wil los, totaal anders is waarin jy miskien gewoond is. Kom ons begin op 'n plek kom, dit word 'n leefstyl in gees en in waarheid. 1 Korintiërs 10 vers 31 sê, om of julle dan eet of drink of enige iets doen, doen alles tot verheerliking van God. Sjoe. Ek het gesukkel, ek het al die water so gedoets. Nou toets ek hom daarom al so. Dit staan in die woord. Ons het so 'n boekie wat ons nou uitgee. Mag jy hande klap, mag jy orrel hê, mag jy dromme hê, mag jy instrumente hê. Ek kan nie glo ons met onsself van regverdig om joy te hê. Dit staan in die woord, die ouens het gehuppel. Hulle het gelofprys. Ek spot nie vir oggend, hoe lyk lofprysing vir jou? Ek spot nie, ek was daar. Kan ek 'n ou psalm en 'n gesang vat wat ingebrand is in my siel en het 'n loflied maak? Jy kan. O goedheid God hier nooit volprese. Wie word daar deur die? Dis hoekom ek nie mag sing nie. Kyk my vrou, kyk sommer vir die grond. Maar die woorde dra krag. This little light of mine, I'm gonna make it shine. Kyk hoe steek dit aan, veldbrand, dankie. Ek hou daarvan, ons gaan dit nou doen. Want ons kom vandag op 'n plek om te sê, enige iets wat jy doen, doen dit tot verheerliking van God. Die manier waarop jy na jou lichaam kyk, die manier waarop jy met iemand praat, die manier wat jy sê kom staan, gou jy by my. Ek voel baie sterk gelei net, my boeta. Ek wil hê jy moet beleef wat ek beleef, want ek glo ek doen dit in gees en waarheid. Ek het dit al voorheen gedoen, maar die Here druk dit op my hart nou. Wie kan vanoggend, wat in hierdie gehoor sit, wie kan vanoggend waaglik eerlik wees? Dis 'n harde woord, waaglik eerlik wees. En sê, hy het net een begeerte hier vanoggend. Hy het baie lanklaas in gees en in waarheid net 'n drukkie gehad. Hy voel so alleen en hy sit in die kerk. Hy is deel van 'n familie. Maar sy huis, sy omgewing, kry nie my liefde nie.
Wie kan eerlijk wees vanoggend, sê het sal lekker wees om net te druk te hê. Steek net jou hand op, kyk daar so. Waar is iemand wat daar druk gaan gee? Daar is nog iemand, kom. Staan op, nie skaam wees, daar is nog iemand achter hulle. Gaan gee druk, waar het druk nodig is. Mensen wat staan, gaan druk hulle bykie. Kom, ons doen net praktische evangelie vanoggend. Ons het nie gesê, wie wil geld hê nie. As jy woord het, dan as het mense langs jou, wat hier ingekom het vanoggend, dankie duisie, wat net sê, ek soek net een drukkie, niks meer nie. Ek soek net een oud klein drukkie, net om te kan herstel. Ek soek nie groot theologische antwoorden nie. Ek kan vooral nie in die week kursusse bywoon nie. Bid vir my, maar hou my ook vas. Bid vir my, maar hou my ook vas. Ek wil vra die aanbringingspan moet voorin toe kom, asseblief. Jy moet my hart hoor vanoggend. Ons verskil in ons manier van dinge doen. Maar net soos ek nou gevra het, jy is alleen. Weet ek, dat ek weet, dat ek weet. Hierdie is nie. Hierdie is wanneer jy die teenwoordigheid van God soek. As jy vanoggend hier sit, en een van die goedjies wat hiermee sukkel, as ek vir jou die 9 aspekte van die vrug van die gees, die woord sê nie, die vrugte van die gees is die volgende 9 nie. Hy sê die vrug van die gees het die volgende 9 aspekte. Love, joy, peace, patience, kindness, goodness, gentleness, faithfulness en self-control. Dis die 9. Nummer 2, die woord is chronologisch geskryf. Jy kan dit nie omdraai soos jy wil nie. As jy liefde het, is jy veronderstel om joy op te hê. En 90% van ons sit hier vanoggend. Manne, sit. Hulle het nie meer joy nie. Ek oorleef. Ek moet net 'n salaris inbring. Ek moet die kar betaal. Ek moet die waterligte. Ek moet die huis betaal. En kyk hoe gaan dit in ons land. Daar is nie meer joy nie. Daar is ook nie meer vrede nie. Maar ek is daarom vriendelik. Ek het bietjie selfkontrole uitgeoefen. Nee. Kom in lyn met God se woord en sê Here, ek soek vanoggend joy. Jy het hier ingekom, jy's akiet depressief. Jy kry angsaanvalle in die aand, byt jou tande, hulle en hemel sulke splintertjies maak. Jy kry sulke mense. Maar jy sit vanoggend en in jou gees, hier al liggies iets gedeponeer en jy sê, Here, kan ek ook net bietjie soos die vrou die joy ervaar van iemand wat arms om haar kan druk. Dis jou behoefte, is ek reg. Ek weet, dis vir baie moeilike plek om voor u te kan getuig. Ek is alleen, ek soek net bietjie. Hou my net vas, dis joy vir my. Maak nie saak hoe die gesig manifestasie lyk nie. As jy vanoggend hier ingekom het en jy sê, Here, ek wil voor u erken, ek soek joy terug, of ek het nog nooit gehad nie, maar ek begeer the joy of the Lord in my lewe, dat ek in hierdie kruisdraamomente die krag en die majesteit sal beleef om vreugde te hê. Dan wil ek vir jou vra staan as jy daai vreugde soek. Sien enig iemand wat sê, ek is nie skaam nie. Dankie my broer, dankie, ek soek daai vreugde. Ek wil vra dat die altaarwerkers of julle bedienaars net vorentoe kom asseblief. Ek wil vir daai mense vra, moenie skaam wees vir die evangelie. Ek weet nie waar bedien julle nie. Aan die kante, as jy te veel is, kom net vir my uit. Ek wil saam met jou bid vanoggend. Almal van julle wat sê, Here, ek het u joy nodig. Moenie skaam wees nie. Kom staan net hier voor by ons. Sprei net so uit, laat almal 'n plekkie kry. Ons huis skuif hier aangaan asseblief. Ek gaan hierdie videoklip speel nie hoor, soos die Heilige Gees my lei. Ek wil net hê vanoggend as 'n profetiese aksie, as hulle hom kan opkry daai foto. Weet ek gooi hulle nou die mekaar agter. Ek wil net hê jy moet wanneer daai foto opkom, gaan aan jou gees iets gebeur. Voor ons 'n profetiese aksie gaan uitvoer vanoggend. Kan ek so lank vir jou sê, kyk daar. Miskien het jou omstandighede van finansies, of verhoudings wat skibreek gelei het, of 'n geskiedenis wat om in die familie herhaal. Miskien het daar net iets gebeur, voorvader geeste of iets wat jou familie mee besig was, wat jou bind. My boeta, vanoggend sê die Here, met eens breek daai boeie. JC, dankie. Man van God, vanoggend breek daai boeie. En wanneer jy hier staan, dan gaan jy die kruistog saam met my begin vanoggend. Ek was daar, nie lank terug nie.
As jy sê, ek is nie skaam vir die evangelie nie, dan gaan ek die mense vra wat agter julle sit om op 'n stadium julle hande uit te steek, of net in jou geestaal as jy een ontvang het, te bid vir hierdie mense. Maar wat ons vanoggend gaan doen, is baie kinderlik, want die woord sê, word weer soos 'n kind. En 'n kind kan met enige kultuur, enige kleer, enige persoon oor die weg kom, geen net vir hulle bal om mee te speel, en hulle is gelukkig. Die woord sê, word weer soos 'n kind. Sny hierdie idiot box af vanoggend hier binne in jou. Sê, Here, ek wil die joy ontvang. Vanie, dankie. Ons gaan 'n kinderlike liedjie sing vanoggend. En hierdie bedieningsspan gaan saam beweeg. As jy op die bedieningsspan is en jy soek uit joy, gaan staan daar vanoggend. Sal van julle is wat sê, maar Here, ek kan nie vir iemand gaan bid nie, want ek het nog nie daai joy terug nie. Ons het 'n mooi sê ding wat sê, en soos die Heilige Gees my lei, it's not good to give advice if you haven't walked the walk, because it's easy to talk the talk. Kom ons kom vanoggend en ons gaan 'n liedjie doen. Kinderlik, jy sukkel soos ek om te sing, jy sukkel soos ek om jou hande op te tel, jy sukkel soos ek, jy is baie gereserveerd, dis ok, moenie 'n show opsit nie, niemand gaan jou glo nie, dis tussen jou en die Here vanoggend. Sing hierdie woordjies van hierdie liedjie saam, en vra die Heilige Gees, sê, Here, ek het U nooit geken in gees en waarheid, maar vanoggend wil ek deurbreek, vanoggend wil ek ontvang, ek wil nie van die persoon langs my weet nie, vanoggend is dit my privaat tyd met U. En ek gaan vra dat jy agter hulle gaan staan en saam met ons hierdie liedjie sing. Laat dit soos 'n veldbrand aansteek vanoggend, hierdie profetiese aksie. En die liedjie se naam is Dis so lekker om die Here te dien. En laat hy lekker begin besit neem van jou. En as daar iets oor jou kom en jy wil net begin bid of begin huil of begin lag of begin dans, voel vry, hier's genoeg plek. Die parkeerarea is ook daar. Maar kom vanoggend, asseblief Jacy. Kan ek net gou vinnig, ek het net gesien dat soos jy net besig is om die liedjie te sing, onthou vir oggend het ek vir julle gesê, dat iets geskuif in die gemeente oor hierdie ding, maar you need to tap into that, dis al, die Here doen die werk, en al wat jy doen is, jy sing die liedjie net, en jy maak net die Here se naam groot, en druk net in bom oor dit, is dit ok? En ek het letterlijk gesien, die Heilige Gees net oor elke gaan beweeg, en net iets release oor jou vandag, en is hy wat die werk doen, dankie. Kom ons sing net hierdie lied, jy kan oorskakel na die woorde toe. Dis so lekker om die Here te dien. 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 Dis so lekker. Dis so lekker om die Here te dien. Dis so so lekker om die Here te dien. Dis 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 so lekker. Dis so lekker om die Here te dien. Dis so lekker. Dis so lekker om die Here te dien. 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 Dis so lekker. Dis so lekker om die Here te dien. Dis so lekker. Dis so lekker om die Here te dien. Dis so lekker om die Here te dien. Dis so lekker.
duidelijk. Jy het nie nodig om hier backflips te maak nie. Jy het ook nodig, soos my sissie, wat ek nou net vastgehoud en gesê het, ek was saam met haar bid na die tyd, net iets in jou te ervaar, onthou julle die foto van die hartkamers. Ergens het ons allemaal een gebreekte haarkie, om te sê, Here, die strings maak hulle net weer recht, dat daar normale bloedvloei gaan wees, dat daar net weer een normale denken kan kom, en dat die vreugde oor my gaan spoel, dalk is jy, het jy een karakter gekry, van iemand wat kan heers, en sê, Here, herstel my net, in my gifting, en dalk het jy musikaal iets gekry, herstel my net daaraan, en dit wat die Here vir jou het, wil hy vanoggend jou mee bedien. My broer, ek ervaar net, ek ervaar baie my sterke, die hele diensdeur trek my aandag na jou toe, en jy mag, as dit nie waar is nie, dit afsny, want dan hoor ek nie van die Here af nie. Maar die Heilige Gees wys my net, jy is nog altyd 'n survivor. Jy moes altyd jou hele lewe deur gaan veg vir jou eie goedjies. Jy moes oorleef, is dit waar of nie? Maar die Here sê, my seun, verlustig jou nou my, want ek het nodig om te sien dat jy my rus ingaan, en dinge sal net vir jou verander. Die harde lyne wat die lewe jou gegee het, gaan nog swaar wees, maar die dignity waarmee jy dra sal aan ander mense aansteek, want you're not supposed to survive, you're supposed to thrive. Sê die Here vir jou vandag. Vat dit net. Miskien is ons 5 of 10 minute langer vir oggend. Jy kon nie 'n beter plek kies vir oggend in die Kaap om by te wees, is in die teenwoordigheid van die Here nie. En wanneer julle wat hier voor staan nie uitgaan, en selfs jy wat in die banke staan nie vir oggend, as jy uitgaan, gaan hou jou besig, adore Him, the King of Kings, the Lord of Lords, the Healer of Healers. Just start to adore Him. En ontvang wat hy vir jou het, en jy sal sien, wanneer jy voorbij familielede en lede en vriende gaan loop, gaan mense sê, wat gaan met jou aan? Want daar gaan 'n nuwe aura om jou wees, van die onvoorwaardelike liefde van Jesus Christus. Want die tyd het gekom, om in gees en waarheid te aanbid, en nie meer skaam te wees nie. Jy hoef veral nie 'n show op te sit nie. Jy hoef veral nie te dans, partij is gemaakt om te dans. Al wat jy doen is, die onvoorwaardelike liefde van Jesus Christus, moet jou begin bedien, vir jou medemens vanoggend. En ek sluit vanoggend af met hierdie profetiese aksie, en dan gaan ons die Here se naam groot maak, wat ook al op julle hart is. Dit gaan vir jou dalk moeilik wees nou, want ek weet, daar is 'n saad gebore in jou, en 'n saad lê baie keer dormant, hy moet eers dood gaan onder die grond, hy suffocate, dis donker onder die grond, die grond is nog nie bewerk, dat die water by jou kan uitkom nie, maar daar is 'n potensiaal wat nou daar binnen in jou gees lê, wat ontwikkel word. Die potentiaal is om te sê, ek wil die wil van die Vader doen. As jy nodig het om te kom vir voorbidding na die tyd, of 'n afspraak te maak met jou leraarskorps, as jy nodig het om vir bevryding te gaan, as jy nodig het om jou te laat doop, begin hy saad binnen jou water gee, dan sê jy sien, hy gaan sy koppie uitsteek onder die grond, en dan gaan lewe wys in jou lewe, wat ander mense gaan aantrek. So af en toe gaan 'n bok om 'n vreter raai groen af, of 'n kar gaan boor om ry, of iemand gaan hom afsny, maar wat gebeur onder die grond? Hy wortelstelsel word so sterk, dat die woord se belofte is, ek en jy sal soos 'n olyfboom wees, en 'n olyfboom kan nie afbrand, jy kan hom afsny, hy groei altyd weer, jy kan hom nie doodmaak nie. Daarom is die olyfboom in die tuin van Getsemane, oor die 2000 jaar oud, en hulle dra nog steeds vrug. En die woord vergelyk my en jou in die skrif daarmee. Daar waar jy staan, sê Here, dis vir my moeilik, is okay met 'n uiter, want jy praat met hom nie met my nie, maar ek kies nou, om hierdie saad wat in my gedeponeer is vandag, water te gee, dat het begin groei, ek kies nou, om na iemand toe te draai, en om net te druk te gee, en te sê, ek is lief vir jou, kom ons draai na mekaar toe, en ons verklaar net vir oggend, al is het vir jou hoe moeilik, gee mekaar net te druk, en sê, ek is lief vir jou, ek weet het vir jou moeilik, begin net water gee, begin net water gee, en ons sluit af met hierdie lied, wat hy op sy hart het nou, wat hy gekyk het na, kom ons eerbiedig dit, kom ons eerbiedig die woorde vanoggend, en hierdie is ons hartsgebed, ek gaan nie met gebed afsluit nie, ons het nie een liturgie vanoggend nie, ons het die Heilige Gees vanoggend, laat hierdie jou gebed word, in gees en waarheid, en dan wil ek vir jy sê, gaan in vrede vanoggend, as jy nodig het van gebed, hier is een span wat saam met jou wil bid, ek glo, ons sien julle vanavond by die aanddiens,
is daar aandienst vanavond? Daar is niet aandienst. Nie. Dan zien we jullie bij kerstdienst. Nee, volgende zondag, daar is nog een paar. Maar raak opgewonnen. Kan je zien, een paar van ons begin weer leer lach. Ons het net weer die vrede van die Heere in ons nodig. Kom ons doen hierdie lied in geest en in waarheid.